Ek weet wat ek weet, halleluja. Daar is 'n oproer in Newcastle, halleluja. Because God said there will be a Newcastle in Newcastle, halleluja. Ek hoor die woordbediening, die openbaringe wat ons ontvang het, nee, was absoluut uit die werklik uit die hemel uit. Dit was God. Dit was 'n konferensie. Dit was amazing geweest. Ek glo nie, ek was in my lewe. In die naaste 20 jaar by so 'n konferensie. Dit is my tweede een in 29 jaar. Die eerste een in Newcastle, die groot een, was 29 jaar terug in Newcastle gehou by die Trump Park. So ons is excited geweest oor hierdie een. So dit was awesome geweest. By verre. By verre. Jesus, kan nie wag nie. Ons sê nie twee keer 'n jaar, nie vier keer 'n jaar. Wakker skrik, ons skrik, skrik het wakker word. Ons moet bykom. Hierdie kerk in hierdie dorp is besig met entertainment. Want daar is rising up for him, halleluja. Daar is rising up for in the Westland. In Westerberg, in Leidenberg, in Pietersburg. Van jou is nie, maar al wat ek vra is gaan lê, dat God jou in ICU kan inboek, sodat hy jou kan oprig, halleluja. Luister gou mooi. Dit kan 'n goeie lewe koop, maar nie 'n ewige lewe nie. En voordat jy opspring en bly raak, moet jy hoor wat ek vir jou sê, dat jou geld kan self 'n kruis koop, maar nie 'n redder nie. Halleluja. Hy alleen is waardig om my te red. Halleluja. Prys God. In 'n $50,000 suit, he died on a cross to save your soul. Dit was 'n voorreg vir ons almal gewees om by die konferensie by te woon, want dis die eerste keer wat ek 'n konferensie bywoon. Wow. En dit was totally awesome. Jy kan voel ons loop op heilige grond, want waar jy trap, voel jy die Here se teenwoordigheid. So ek sal almal aanraai om as daar ooit weer 'n konferensie of wanneer die volgende konferensie is, woon dit by. Dis die moeite werd. Ek gee julle die mag om vir slang hulle skerpe hune te trap en hulle sal niks aan jou doen nie. Halleluja. Ek was al op baie konferensies, maar hierdie een kan ek vir jou sê staan uit. Hierso is die Here die heelte geesvervulde konferensie soos wat jy nog nooit beleef het nie. Vir die eerste keer gekom het hy gekom as 'n lam. Maar nou dat hy terugkom, gaan hy nie kom dat hulle op hom spoeg en hom slaan en hom geesel en hom kaal uittrek nie, maar hy kom terug as die regter. Dis hoe hy terugkom, die leeu uit die stam van Juda, nie 'n welpie nie, die leeu. Is daar iemand wat kan sê amen? Ek voel hier waar ek staan, die krag van die Here is oor ons. Dit was een asemrowende, suksesvolle, geesgevulde konferensie. En hierdie konferensie skep af teen die vorige. Ek dink dis die beste een sover. Daar kom 'n tyd wat God se gees in krag en in heerlikheid gaan manifesteer, soos wat jy dit nog nooit gesien het nie. Want hoe verwag ons dat God moet werk? Yes. As jy eerstens nie op die plek is waar jy moet wees nie. En tweedens, as jy dink in jou broer of in jou sussie, yes, wat saam met jou in God se huis sit. Today, if someone is be born again, he's still smoking, drinking. Yeah. Don't worry, Brother Andre, the Lord is working with him. I didn't see that in the Bible. I see the moment the Lord is touching you, a miracle happened.
nog 'n konferensie hou oor Roofbos.